In Paraguay koop ons pella, oftewel beestrimmings. Dit is basies die dele van die bees wat te veel vet aan het vir die wat nog nie weet van die goeie eienskappe van vet nie en wat bang is te word vet as hulle vet eet. Dan sny ek dit so op in blokkies en pak hulle in 'n pan gereed om uit te braai. Nou gaan hulle oontoe. Gelukkig het ons 'n lekker oond wat sommer twee panne gelyk kan vat. Ons werk met gas. So ons is heeltemal immuun teen load shedding. Dis nou net 'n probleem as die gas opraak. Die oond hardloop so teen omtrent 200 grade en dit neem so in die omgewing van 2 ure om die goed so uit te braai. As die vet mooi uitgebraai is, dan word dit afgegooi in 'n bak en die res word kuiens wat ons nou weer eet saam met 'n bietjie lekker mieliepap.